21 dae deur Johannes. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre, dag 15, ons is besig met Johannes 15. Dooie takke dra nie vrug nie. Dooie takke het ook nie snoeiwerk nodig nie. Hulle word net heeltemal afgesny. Snoei is nie net vir takke nie, maar ook vir mense wat leef en vrug produseer. Deur Jesus te soek, met hom te connect, hom te volg, te groei en te verander. Liefde is 'n vrug. Geduld, vriendelikheid, sagmoedigheid, vreugde, getrouheid en selfbeheersing is alles vrug volgens Galasiërs 5 vers 22 en 23. Hierdie karaktereienskappe is alles waar van mense wat met Jesus geconnect is, die wynstok. Wat anders sien, is 'n refleksie van wat in ons binneste aangaan. As 'n volger van Jesus is ander veronderstel om vrug in jou lewe te sien. As jy nie vrug in jou lewe sien nie, is dit dalk tyd om met Jesus te connect. Hy is die bron wat jou oorvloedige lewe sal gee, wat vrug in jou sal produseer. As jy in die snoeiseisoen is, is dit omdat jy met Jesus connect. Jy groei en jy verander in iets nog beter, ryker as wat jy reeds is. Jesus sal ons nooit net los soos ons is nie. Hy wil vir jou meer hê, die absolute beste vir jou lewe. 1 Petrus 5 vers 7 sê: "Gee al jou bekommernisse aan God oor, want hy gee vir julle om." Hy gee vir jou om alhoewel die proses ongemaklik en soms seer mag wees. Is hy nie tevrede om jou net te los soos jy is nie. Hy weet daar is iets so kosbaar en mooi wat vir jou voorlê. Hy sal nooit op jou opgee nie. Hy gee net te veel om. Vanmôre dink ons hieroor na. Wat het jy oor Jesus uit die hoofstuk geleer? Is daar bewys van vrug in jou lewe? Op watter praktiese wyse kan jy geconnect met Jesus bly en waarop jy in 'n verhouding met hom kan groei? Amen.